Goeienaand, dit is dinsdag aand, 7 uur, en ons kuier saam op Four Anglers Live. Good evening here from our desk at Four Anglers, and we are chatting to you for a full hour. En ons praat visvang. Wat gaan ons alles vanaand gesels? Eerstens het ons 'n baie gesiene gas in ons midde, Rodolph Venter. Hy is 'n multiple protea hengelaar in die kunshaas geset. Rodolph, dankie dat jy saam met ons kuier. Baie dankie, ek waardeer. Goeienaand almal. Dis lekker om hier te wees. Nou, as Rodolph hier is, beteken dit ons gaan 'n bietjie kunshaas praat en ons gaan 'n paar tegnieke praat oor hoe gaan ons te werk om spesifieke spesies te vang, en Rodolph gaan vir ons 'n bietjie terugvoer gee oor hulle nasionale kampioenskappe by Loskopdam. Ons kyk ook verder, so 'n bietjie, dit is winter, dis die draai van die seisoen, dis moeilike hengel, en ons gaan in Performers Corner, afgesien van dit wat ons oor die SA's gaan gesels by Loskop, gaan ons gesels met 'n wenner van een van die kompetisies by Rodekoppies, wat lekker moeilik was. Hy vertel vir ons wat hy daar gedoen het. Ons het 'n lekker kampioen van kampioene insetsel voorberei, maar ons het bietjie te min tyd vanaand. Ons gaan hom laat oorstaan tot volgende week, want hy's 'n bietjie lank. So, onthou, volgende week gesels ons met die wenners van die kampioen van kampioene wat by die Vaaldam meegeding het. Dan het ons 'n lekker tip oor hoe om lyn op 'n spoel te sit, en ons gaan kyk na 'n nuwe produk, ietsie wat lekker interessant is. Ons gesels met een van ons adverteerders daaronder in die Kaap, 'n entrepreneur wat baie interessante produk invoer, wat julle almal sal belangstel. Ons gesels met hom, met Barry Tron, oor 'n nuwe aasboot. Wat gee ons alles weg? Ons gee 'n lekker klompie pryse weg. Die eerste ene, met die komplemente van Salmo, Molix en Striking, het ons hierdie 2 hampertjies, wat ons een van gaan weggee, die ander ene staan oor tot volgende week. So, ons gaan dit weggee, dan gee ons weg hier agter my, staan 'n lekker hamper van Signature Series, en jy kry 'n koplampie en 'n buff en 'n paar lekker interessante goeders. Daar sal nou hierdie spesifieke prys gee ons weg vir al ons YouTube kykers, almal wat op YouTube saam met ons kuier. Die ander ene is op Facebook. Dan, die 3 spesie Bonanza is hierdie jaar in September maand, word hy aangebied by Loskopdam, en dis bietjie anders as normaal, en ons gaan 'n bietjie gesels oor die formaat en 'n interessante seleksie van 3 spesies. Nou, ons gee 2 kaartjies weg, om te kan gaan deelneem, 2 komplementêre kaartjies, 'n inskrywing, sodat jy kan gaan deelneem aan die 3 spesie Bonanza en lekker groot prysewen. Een van daardie kaartjies is vir op Facebook, en die ander ene is op YouTube. Nou, hoe werk dit? Wel, ek gaan vra, al die vrae kom uit die nuutste uitgawe van die stywe lyne. So maak seker jy het dit. Jy gaan ook baie van die inligting kry op ons webwerf, maar die stywe lyne gaan vir jou al die antwoorde gee. Ons vra die vraag. En onthou nou, julle ouens wat in die laaste 4 weke gewen het, ons gaan nou vra dat julle nou nie weer inskryf of probeer om deel te wees daarvan nie. En ons wil nie regtig opcheck en polisman speel nie. Ons vra vir jou asseblief, as jy in die laaste 4 weke op die vraag en antwoord kompetisie iets gewen het, gee nou die ander ouens 'n kans. Dan vra ons 'n vraag, en die eerste 10 regte antwoorde wat op Facebook of op YouTube verskyn, afhangende van die kompetisie, en ek sal dit kwalifiseer soos ons aangaan, se name word dan, ek wil amper sê in 'n hoed gegooi, maar Jonathan gaan hulle vir ons op 'n wiel sit. Jou naam gaan daar wees, ons gaan die wiel spin, en jy gaan dan die prys wen as daardie naam van jou verskyn as 'n wenner op daardie wiel nadat hy gespin is. So, ons gaan vir julle kans gee tot
ons gaan 3 keer met Rodolph gesels. En nadat ons die laaste keer met hom gesels het, maak ons die name bymekaar. So maak seker dat jy gaan inskryf. As jy nou werklik waar wil, kan jy sekerlik by YouTube en by Facebook gaan inskryf as jy altyd van hulle gaan oop het om jou kanse te verbeter. Nou in die laaste kompetisie gaan ons 2 van daai kaartjies weggee, een op Facebook en een op YouTube. Dan ons groot prys van die aand, 'n lekker combo. Nou die Black Widow BR LT 3000, dit is 'n baie lightweight Black Widow buitrunner. Nou hierdie katrolletjie wat ons hier het, noem ons 'n pre-loved reel. Hoekom? Want ek het reeds met hom gehengel. Ons het 'n lekker review op hom gedoen. So ek het hom reeds deur sy passies gevat. Ons het met hom gehengel. So ons weet hy kan visvang. Ek het hom ook die afgelope naweek op die nasionale feederproewe gebruik met groot sukses. So hierdie katrol is reeds gespoel met Daiwa hypersensorlyn, 6 pond en 'n leader. So hy is klaar reg, jy kan hom net aansit. Waarop gaan jy hom sit? Jy gaan hom op hierdie pragtige stok. Dit is die 10 voet Poseidon Bullseye. Is 'n lekker 10 voet stok. Saam met die 3000 is dit 'n ideale combo. So, wie kan hom wen? Vir hierdie ronde, almal wat aangesluit het by For Anglers as 'n jaarlikse lid, of bestaande lede wat hulle jaarlikse lidmaatskap hernie het in die maand van April. Daar is 78 van julle. Julle is in die draw vir hierdie prys. So everybody that renewed their annual membership on For Anglers or joined as an annual member will be in the draw for this nice members prize with the compliments of the Kingfisher. So ons gaan ook in terme daarvan elke week se membersprys wat ons weggee is vir een of ander groepering van ons lede. Nou eenmal 'n maand sal ons dan dit vir die annual members hê. 'n Ander deel van die maand het ons vir almal, 'n ander deel is dit vir almal wat in die laaste 2 weke aktief was en sulke lekker gedeeltes sodat almal wat 'n lid is van For Anglers sal in daardie trekking wees. Ek dink op 'n stadium sal ons dalk almal wat in 'n sekere maand verjaar wat lede is, sal ons in die trekking gooi. Mits natuurlik dat jou ledegeld op datum is. Nou ja, kom ons gaan kyk 'n bietjie wat sê Jessica en haar span kan ons op die webwerf verwag en wat is daar wat interessant is om te lees. Het jy jou stywe lyne al in die winkels gesien en sommer aangeskaf, of is jy 'n intekenaar en het jy hom al gekry? Wel, my juweel die week gaan oor kunshaas hengel in die winter. Waar die karpe lê, waar die babers is, geelvisse. So het Bernard Venter vir ons geskryf, waar kry jy watter vis in die winter? Hier is Albyn Rautenbach, hy het die grootbek geelvis in die Vaalrivier se inloop gevang. En Arno Morten het hierdie karp in rode koppies met 'n loodkoppie gevang. Bernard met 'n mooi winterskarp. Hier's ek en my geel handskoene met 'n baber wat ek in Rodeplaatdam gevang het. Evert Loucher met 'n mooi karp op borrels in dieper water. Lentplots met 'n tiervis in Kahora. Werner Nel met 'n mooi baber in die winter gevang. En dan is hier 'n mooi Nembwe wat in die Zambesi gevang is deur Paul Du Plessis. Kry die stywe lyne nou en lees 'n bietjie meer oor kunshaas hengel en hoe om hulle te teiken in hierdie winter. Tot volgende week, stywe lyne. Hallo julle, my naam is Jessica en hier is hierdie week se gems. Heel eers het ons 'n gem uit die digitale bankangler uit, die nuutste ene. Hierso het Christopher Green 'n grootbek geelvis van 7,57 kg gevang tydens 'n Cavalier Bromania by Biermans. Julle kan gerus meer gaan lees in die My Digitaal om te weet waarop Christopher hierdie juweel gevang het. The next gem comes out of the Kaap Angler. Julio Pelayo went fishing at Lapa Specimen Camp as a part of the Kaap Anglers venue discovery. Read more in the March-April Digital Kaap Angler for tips, rigs, and everything they used at this venue. Daar sê julle, dit was die week se gems. Onthou, dit sal alles beskikbaar wees vir 'n week.
onder ons homepage, scroll af totdat jy Jessica's Gems sien. Lekker lees en sien julle. Nou ja, 'n program soos hierdie sal nie moontlik wees vir ons om uit te saai as dit nie is vir ons borge nie, so vir Adrenaline wat hierdie volgende insetsel borg. Baie dankie daarvoor. Ek moet ook sê aan Orion Audiovisual wat vir ons studio moontlik maak en Gys Spitzer Motors wat as hoofborg van hierdie program ons ook op die pad hou. Baie dankie vir julle. Nou ja, nou gaan ons bietjie gesels en ons praat visvang. Ons praat Loskopdam. Rodolph, in die afgelope maand was daar groot konsternasie by Loskop. Wat het daar gebeur? Ja, Werner, dit is mos hierdie tyd van jaar wat al die kindsalsengelaars van oor die hele land, hulle kom hier bymekaar by Loskop opgewonde om teen mekaar deel te neem en dan te kyk wie is die beste, nee, dis was altyd hierdie storie, wie is die beste, daar's trots op die spel en dit was weer daai tyd gewees, so ons het SA's gevang, ons het al die verskillende spesies vang en kyk wie gaan wegstap as kampioene. Hoeveel spanne is daar by hierdie kampioenskap gewees? Dit is nou die nasionale kampioenskappe vir die kunsaashengelaars. Yes, dit is kunsaashengel, SA's gewees en proewe gewees en ons het spanne gehad van Noord-Gauteng, Sentraal-Gauteng, was dit ook van Noordwes en van al die pad van die Kaap af ook gehad en Mpumalanga. So ja, ons het 'n hele klomp spanne daar gehad wat teen mekaar kompeteer het en daar was verskillende afdelings ook. Ons het 'n A-spanne gehad en B-spanne, ons het ontwikkeling gehad in die juniors en dan selfs 'n veteraanspan ook. En dis alles boothengel, is dit reg? Ja. Of doen julle kunsaas hier van die kant af? Nee, ons vang net van bote af. Almal het gekom met hulle bote deurgesleep en toe het ons mekaar hier op Loskop aangevat op die bote. Dis maar ons visvang oor die algemeen van die bote af. Hoeveel bote was daar op die water? Ons was op 'n stadium, ek dink 70 hengelaars omtrent, so dis so 35 bote. Twee hengelaars per boot. Yes. Hoe werk die kunsaashengel faset? Wat vang jy? Is dit totale gewig? Tel jy die vis? Verduidelik bietjie vir ons, hoe werk die setup? Hierdie jaar was dit nog baie anders as vorige jare. Dag 1 het ons gesê ons vang al die verskillende spesies, van die kleinste muskietvis en glasie tot die grootste baber. En die ou wat die meeste spesies gevang het, of die span wat die meeste spesies gevang het en hulle limiete vol gevang het, hulle het die dag gewen. Hoe groot is die limiete? Hoeveel vis moet jy vang om 'n limit te maak? Die limiete het gewissel, maar dit het gehang van hoe groot die span is. Vir die A-spanne was dit gewees 4 visse vir elke lid van die span per spesie en dan vir die B-spanne en vir die juniors was dit 2. So hulle spanne is net 2 in 'n span. So as jy byvoorbeeld nou 4 muskietvisse en 4 dwergkurpers en 4 kurpers en so gaan jy nou aan, almal het tel hulle dit elkeen as 'n punt of kom die gewig enigstens in aanmerking? Hulle gee punte vir die spesies en dan kry jy ook punte vir die lengte. Ons het nie geweeg nie. Ons visse is gemeet en dit is afgeneem en dan weer teruggeplaas. En dan kry jy punte volgens lengte en daar's faktorpunte wat seker maak dat die verskillende spesies mekaar kan kompeteer met lengte. So hoe lank moet 'n kurper wees om met 'n meterlange baber te kompeteer? Ek dink om dit amper vir jou eenvoudiger te maak, ek sou sê 'n kurper van 2 kg gaan vir jou vergelyk met 'n baber van 15 kg. So jy kyk na die lengte, 'n baber van so 10 kg is omtrent daar by net oor 'n meter en 'n kurper sou seker daar by net oor die 40 cm wees as ek bedraai. So dit is hoe dit min of meer bymekaar gekom het. Die faktorpunt het seker gemaak dat jou al die visse mekaar kan kompeteer. Okay. So dit maak dat dit regverdig is. En daar het mooi vis uitgekom. Daar het ook een mooi bloukurper uitgekom wat Norwal veel gevang het. Daar het 'n paar mooi babers uitgekom en hier en daar 'n mooi bessie. Maar oor die algemeen was die fokus om al die verskillende spesies te vang. Maar dit was net dag 1. Het jy meer punte gekry as jy meer spesies vang? Juis. Jy wat die meeste spesies vang, hulle kry die meeste punte. So die hoof fokus was op spesies. Dag 2 was Hoeveel verskillende spesies het julle gevang? Ja, ek dink in totaal is daar seker op hierdie stadium was daar 12 spesies wat uitgekom het. Wat gerekord is, ja. Ja. Was van die spesies wat nie getel het hierdie jaar nie, hulle het nie dat moddervisse tel nie, want met moddervis met kunsaas is daar tot die kans dat jy hom kan velhoek.
So te sê dat in plaas van dat ons moet bekommer dit haal dit heeltemal uit. So ons het net gekyk na die ander spesies, maar 12 spesies. As jy 'n visvel ook tel hy nie Nee. Hy moet voor die oë gevang word. vir die oë. Ja. Dis 'n baie belangrike reël in kunsmis. Jy moet hom voor die vir oog die gaan. kiewe nie, Voor die oog. vir die oog. Ja, dan tel hy. So dit is nogal belangrik vir ons gewees. En dag 2 was weer 'n heeltemal ander ballgame. Vir die eerste keer ooit het hulle gesê geen klein spesies vir dag 2 nie, net al die groot spesies met 'n groter limiet. So ons moes gevang het 4 per boot. So dis 2 bote in die A-span, 4 hengelaars en in totaal was dit nou gewees 4 per boot, so is 8 visse per spesie wat jy moes vang. Nou, wat word geklassifiseer as groot spesies? By hierdie ESA's was dit gewees basically van 15 cm op en ek dink vleikerpers het ook wat tel vir hierdie ene. So vleikerpers se size was 10 cm, maar vleikerper, rooiboskerper, bloukerper, bass, papierbek, geelvis, barber en kar en makreel. Dit was die spesies gewees wat ons moes vang. Wat was, julle het nou weggestap met die goud as 'n span. Yes. Wat was die 2 of 3 belangrikste punte uit 'n strategie oogpunt om die goud te kon vat? Per dag 1 moes ons soveel as moontlik spesies volvang. Ons ander boot, Norwal en Duimenel, hulle het baie goed gevang dag 1 en hulle het al die spesies volgevang op die eerste dag. Maar die eerste dag het ek en my spanmaat 'n gilemientjie gekort. Ek en Fransjo Pretorius wat ons nie kon kry nie. So ons was een vis een vis agter. En toe dag 2 het ons 'n lekker comeback gemaak tussen nou die groot visse waarin ek baie selfvertroue het en Fransjo ook. En toe vang ons al die groot spesies vol en ons het 2 barbers gekry. En die barbers was nogal baie tegnies om te vang. Baie spanne kon hulle nie kry nie. Dit het ons 'n groot voordeel gegee en ons ander boot Duimenel het 'n papierbek gevang. Wat ook baie gehelp want papierbek was baie skaars. Wat was toe die beste tegniek om die barbers te vang en waar moes jy hulle gaan kry? Die beste manier om barbers van hierdie tyd vir jaar op kunsmis by daai dam is jy moet gaan soek vir 'n redelike plat oewers met klippe en of selfs op grasse, maar moet plat wees. En dan lê die barbers in die vlakwater en bak in die son. En jy moet dan vir hulle of 'n jig verbygooi en op die oppervlak inkatrol en voor hom laat sak, of jy moet 'n loodkop op sy snorre dip. So dis die 2 maniere hoe jy hulle kan vang. Ek het meer vertrou met dip, so ek het daai 2 barbers vir ons gedip. En ek het een gemis ook wat die hoek net nie gehak het nie, ons het amper 3 gehad. Maar daar het baie min daai dag uitgekom. Ek dink daar het seker 6 barbers of so uitgekom. Wat was ons 2 gevang. Wat was die grootste een? Vir die SA self, ja, ek dink nie daar het eintlik 'n groot barber SA's uitgekom nie. Maar so 6 kilos of 16? Ek dink so 6 kilos of so. Ek weet in die proewe het daar 'n baie mooi barber uitgekom en ek weet hy was net oor 1 meter, so ek glo hy sal daarso net so seker oor die 10 kilos gewees het. Het julle ook makrele gevang? Baie makrele gevang. Elke dag het ons 'n klomp makrele gevang en dit was uiters interessant om hulle ook te vang. Heeltemal 'n ander metode as vorige kere en baie dieper as gewoonlik. Wel, ons gaan nou bietjie later terugkom en dan gaan ons praat oor hoe om daai makrele aan die lyn te kry, want dit is iets anders en daar is ook 'n baie interessante kompetisie wat op pad is, waar dit gaan belangrik wees dat jy makrele vang. Nou, die eerste vraagie, en hier kom ons eerste kompetisie. Nee, ek jok, kom ons gaan kyk eers 'n bietjie na Performers Corner. Ons het by Rodekoppiesdam so 2 naweke terug Proumania kompetisie gehad en dit was redelik moeilik geweest. Waar jy normaalweg die kleiner vis in hulle getalle kon kry, was dit baie moeilik om dit te vang. En dit is baie duidelik dat die seisoen besig is om te draai. So, ons het met die wenner gaan gesels. Kom ons hoor, wat sê hy? Hy kon 17 vis vir ongeveer 13 kilos vang. En dit was moeilik geweest. Hy het ons 'n goeie loosing gegee. Kom ons hoor, wat sê hy? Hoe het hy dit gedoen? Ons is by Flippie Basson. Hy het vandag by Rodekoppies oortuigend gewen. Amper wat was 17 vis, meer as 13 kg. Flippie met 'n baie besondere moeilike wen jou hierdie naweek in moeilike toestande.
Wat het jy vandag anderster gedoen wat vir jou so mooi sakvis gegee het? Ek het van die oggend af het ek begin al 2 stokke oop spoele gegooi. Wat ek anders gedoen het as gister is ek het in die oggend my dip heeltemal afgehaal, so ek het skoon bolle gegooi. En ek het van die oggend af pitte gegooi en ek myself sê ek gaan daar binne sit en los. En tot my verbasing het ek dink die eerste stok het 5 minute gelê en toe kry ek die eerste vis. En van daar af het ek 'n goeie tempo gehad en ek dink van 10 uur se kant af toe dit afgeneem. Maar ek het die hele dag gebly by dit. Later het ek begin dips, maar min dip opsit toe die wind opgetel het. Toe het ek strawberry jam en spykergroen gegooi. Maar ek het gestiek toe pitte, chop pitte, plain pitte en bloutrein pitte. Wat se stroppe het jy gebruik? Gewone gly-rietvleis met M1.5's en size 2's. Hoe ver het jy gegooi dink jy? Het was nou wel oop geweest? Ek het my een stok het nog 'n merk op gehad wat 160 is. So die een stok was 160 en die ander stok het ek bietjie nader gehengel, ek sal sê seker 'n 140, 145. Liewe land, as ek so ver moet hengel, moet ek 'n aasboot bring. Wel dan, baie goed gedoen, uitstekende werk. Baie dankie oom. Ek lees 'n baie interessante artikel hier, wat Rodolph geskryf het. En hy praat van, wel, party mense as hulle op vakansie gaan hulle see toe en lê en bak en daai tipe goeders. As Rodolph op vakansie gaan, dan gaan hy vis vang. Ja. So hy het 'n lekker interessante artikel hier geskryf, Rodolph, by Bloemhofdam en onder andere die babers gaan teiken. Ja. En jy was baie bevoorreg om 'n PB te vang. Ja nee, persoonlike beste nee. Dis elke dag wat dit gebeur nie. Ek is sommer in die nuwe jaar begin met daai persoonlike beste sodat jy weet dat dit gaan 'n goeie jaar wees as die jaar so begin. Dis 'n massive baber hierso. Ek wil weet en jy moet gaan die vraag antwoord op Facebook. Wat het Rodolph se persoonlike beste baber geweeg? Die eerste 10 ouens of vrouens of kinders wat die regte antwoord daar gee op Facebook, se name kom in die hoed of op die wiel en aan die einde van die program gaan ons die wenners aanwys. Nou ja, nou gaan ons oor na die volgende insetsel. Baie dankie aan Legends Pro Angling wat hierdie volgende insetsel vir ons moontlik maak. Dankie dat julle ons bystaan en dat julle deel is van 'n inisiatief wat hengel lewendig hou en 'n bietjie opwinding bring. Rodolph, in hierdie stywe lyne is daar 'n interessante advertensie. Dit lees 3 species bonanza. Nou, die 3 species bonanza is so oud soos die berge by ons. Ja. Elke jaar, ek het al 'n hele paar van hulle gehengel. En dis altyd karp en baber en moddervis of karp en baber en kurper en hulle het al gepraat van karp en baber en bass. Ja. Maar hierdie jaar is daar iets anders. Bietjie van 'n kinkel in die kabel. Bietjie van 'n kinkel in die kabel. Nou ek het gedag toe ek hierdie sien, toe dink ek, ja, ek dink hierdie is baie moeilik. En nou net aan die einde van die vorige insetsel het jy vir ons vertel, nee, julle het baie makrele gevang. Ja, baie. En die derde spesie hierso is makreel. Wat dink jy van 'n 3 spesie wat baber, karp en makreel het? Klink vir my soos pret, nee. Ek weet ek's mal oor 'n makreel. Dis 'n lekker vis om te vang. Hy vat altyd daar, hy gee 'n redelike goeie geveg vir sy grootte. So wie sou dan nou nie bietjie lief vir 'n botterbabertjie nie? So van botterbaber gepraat, jy het my voor vertel, dis eintlik 'n baie lekker eetvis. Dit is varswater snoek as jy my vra. Baie lekker om te eet. En as hy nou groot is, as hy nou, ek dink 100 gram is dit dan nou bietjie min, is dalk net so 'n southappie. Ja, maar as hy nou hier by 'n kilogram rondkom, dan is dit nou al 'n lekker vis. Ja, kyk nee, dan is hy filet is so sag, nee. Hy val net so van die grate af, as hy baie grate nie. Dis 'n heerlike filet daai. Dis 'n sagte vleisie. Baie sag. En hy's eenvoudig om gaar te maak. Bietjie folie, bietjie botter, knoffel, dalk 'n lemoensapie en jy te wen. Trek jy die vel af of
eet jy hom so uit die vel uit? Weet jy, ek het vir die locals gevra. Ek het 'n deal gemaak. Ek sê hulle kan die helfte van die vangste hou. Ek sal die visse vang. Hulle moet hom net mooi skoon maak en dan eet ons almal lekker daai aand. En dit het goed gewerk vir ons. So wat doen hulle? Trek die vel af? Ja, vleis sal maklik aftrek. Hy het mos eintlik skibbe nie. Nee, hy is maar soos 'n barber. Ja. Okay. Nou, dink jy dit gaan maklik wees vir die ouens om makreel te vang daai tyd van die jaar? Ek dink die groot ding gaan wees om net op te spoor. Dis altyd die ding van 'n makreel. Jy weet, 'n makreel, ek dink veral in loskop hou daai makrele van diep water. En mense moenie bang wees om hulle te gaan soek in die diep water nie. Ons het nou weer met die SA's gesien, tot 15 meter diep het ons daai makrele effektief gevang. So ek dink jou hele benadering moet net wees om eers te dink dieper is beter, in my opinie. Ek dink veral vroeg in die seisoen wanneer die water nog nie lekker warm geword het nie, gaan jy hulle nog dieper moet gaan soek. Okay, so hoe gaan soek julle? Hoe weet ek daar's makreel? Makreel is een van die min visse wat ons op die Fishfinders oor die algemeen opspoor. Maar as jy weet waar die rivierbed is, makreel is mal oor die rivierbed, hulle sal amper altyd in die rivierbed van die dam lê. En nie net noodwendig in die rivier nie, alhoewel inlope baie goeie plek is om vir hulle te soek. Maar ek sal gaan kyk vir die inlope, soek vir die rivierbed. As jy Fishfinder het, kyk waar jy die skole sien. Hulle swem oor die algemeen naby die bodem en in groot skole. Jy sal sien daar soms 'n wolk onder op die bodem. Dan weet jy, hier is makrele. Is hulle soos op die bodem of is hulle 'n meter of wat op? Oor die algemeen hou hulle daarvan om baie naby die bodem te swem. So ons sal ons kinders tot op die bodem laat sak en net van die bodem af oplig en dan vang ons hulle. So my ervaring is meeste van die tyd vang jy hulle baie naby die bodem. Hoe weet jy dis makrele en nie karp of moddervis of iets anders te nie? Ek dink die konsentrasie, oor die algemeen is die konsentrasie van makrele enorme groot skole. Hulle sal sommer die hele bodem toemaak, so groot is daai skool. En as jy dan ietsie vir hulle, jy weet, af laat sink of so, dan is hy redelik vinnig aan oor die algemeen. 'n Makreel is nie skaam om te vat, jy is 'n baie aggressiewe vis, waar 'n karp of so nie sommer jou aas gaan gryp nie, weet. 'n Makreel kan nie eintlik nee sê nie. Dis 'n bietjie van 'n vraat. Okay. Nou vir die kunshaas hengelaar is dit nou een ding en ons gaan op die einde bietjie gesels oor hoe teiken ons om met kunshaas. Maar wat sou jy dink doen 'n aashengelaar? Want as ons nou gaan kyk die karp en die babers, die ouens gaan daar kom, almal gaan jaag na hulle spots toe, hulle gaan anker en hulle gaan mieliebolle gooi en 'n bietjie voer en alles wat gaan karp hengel en hulle gaan nie ander stok gooi met 'n kop of 'n plat aan of 'n kyken of een of ander iets vir die babers. Ja. Hoe kan daardie aashengelaars 'n makreel teiken? Jy moet hom nog steeds vind waar hy is, nê. En 'n makreel gaan amper net vlak as daar water in die dam invloei. So as dit daar reën was, kan jy gekyk by die inlope as daar water in die dam invloei, kan hulle by die inlope redelik aktief jag. Dan kan jy hulle vlak vang. As daar nie reën was nie, dan moet jy hulle gaan soek in die diep water. En ek sal sê my ervaring is tussen 8 tot 15 meter. Lekker diep wat jy moet vang. Okay, so kom ons praat nou 'n bietjie strategie. As ek nou hierdie kompetisie moet gaan aanpak en ek sien daar's vir die grootste makreel is daar R20,000 se pryse. So daai ou visie wat minder as 'n kilogram weeg as hy nou nie die grootste is. Wat is die grootste baber wat makreel wat jy al in loskop sien uitkom? Sjoe, uit loskop uit ek hoor van jou grootte, maar die grootste wat ek al gesien het was amper 800 gram. Okay. Ek het lank terug in 1986 daarom het ek self een gevang van 1.1 kg. Dit is 'n lekker dik makreel. Ja, dit is baie naby aan 'n rekord. Ek dink dit was baie naby daaraan geweest. Okay, so daai makreel kan jy R20,000 se pryse in die sak sit. So as ons nou dink, as ek nou by die water uitkom en ek gaan soek vir my 'n plekkie of ek gaan maak 'n voerplekkie of wat ook al dit nou is, gaan sit 'n bietjie aas af. Jy is natuurlik altyd die risiko dat 'n ander boot op jou plek gaan lê as jy daar kom, so jy moet maar versigtig wees daaroor. So dan gaan jy uit en jy gaan anker waar jy karp en baber kan vang. En as jy nou dink jy het 'n groot karp of baber of iets gevang, want dit is net die enkel grootste vis wat gaan tel. En jy het nou dit in die net, dan kan jy mos nou 'n bietjie rondry en gaan soek. Ja, verseker. Maar makreel hou nogal af om te byt in die oggende en gewoonlik laatmiddag. So ek sal nie te laat vir hulle gaan soek nie. Hy is eintlik 'n nagaktiewe vis. Okay, so dis dalk beter om eers in die oggend te gaan.
Ek is om al te sê, gaan kry. dan kyk dalk eerder of jou makreel en jou baber vroeg en jou kar bypos lekker as die son hoog is. Ja, die risiko is natuurlik dan dat jy nie die plek gaan kry wat Ja, jy dis die probleem. Dis 'n bietjie Maar takties om wat jy die makreel te kry tussen die ander twee gaan nou klaar uitdaging wees. Maar dit is mos baie interessant. Ja. Want jy moet mos die A3 op die dag kan uitbelei. So as ek nou, kom ons sê ek het 'n groot baber en 'n groot karp op die boot en ek gaan ry dan rond en ek gaan soek nou tussen 8 en 15 meter water iewers te by 'n rivier loop. Ja, Gaan soek ek nou die makrele en ek kry hierdie vet skool. ja. En ek is 'n aasengelaar. Wat doen ek? Vat ek 'n stroppie met 'n sinker en ek sit 2 hoeke met wurms op en ek laat sak om daar af waar ek dink is 'n klomp makrele, sal hulle hom gryp. Ek dink as jy 'n aardwurm daarso kaas 'n klos aardwurms, is dit 'n goeie opsie of selfs 'n klein dwergtiervis as jy 'n bietjie van die dwergtiervisse kan vang. Hulle is baie vir dwergtiervisse. So dis hoe ek hulle seker sal teiken as ek hulle op aas wil vang. Ek dink daar is 2 goeie opsies. OK, dis goed. Baie dankie Rodolph. So ek hoop julle het daarna geluister en 'n strategie agter mekaar gekry. Kom ons gaan kyk na 'n interessante top tip. Let's look at how to spool line. Right, so daar's baie mense wat wonder en baie keer vra hoe om jou spoele op die regte manier vol te maak. Nou alhoewel dit maklik is om 'n spoel vol lyn te rol, is daar definitief 'n regte en 'n verkeerde manier. Volgens my is hierdie die regte manier. Hierso het ek nou my hooflyn wat ek op hierdie splinternuwe katrol gaan rol. Dis 'n 6 pond hypersensor en hy meet 0.20 mm in diameter. Wat ek eers gaan doen, ek gaan hierdie tolletjie in 'n emmer water gooi hieronder. Dan gaan ek die punt van die lyn hierso deur die oogie sit en hom vasknoop aan die spoel van die katrol. En dan gaan ek heel eerste, hierso sal julle sien het ek 'n line mate opgesit. So ek gaan heel eerste 300 meter van hierdie lyn op die spoel rol. En dan gaan ek die backing bo oor sit. Wat ek doen is ek maak 'n gewone loop knop of 'n grinner as jy dit so wil noem. En ek sit hom net oor die spoel. Dis maar eintlik soos 'n skuifknop en hy trek dit vas op homself. Alright, so daar het ek nou my 6 pond lyn heel eerste op die leespoel vasgeknoop. So nou gaan ek die lyn seker maak ek sit die lyn deur die line mate. Okay. Nou gaan ek net seker maak hy tel hom as hy so maak kan werk. Okay, nou rol ek 300 meter van hierdie lyn op. Right. Laat ek nou genoeg lyn op. Meestal sien die spoel is nou nog dol leeg. So wat ek nou doen, haal net die lyn uit die line mate uit. Party fabrikate se lyn is reeds gemerk op 300 meter, so dan jy nie nodig vir 'n line mate nie. In hierdie geval het ek hom nou nodig omdat dit so 'n groot bulk spoel is. En dan vat ek my backing, lekker groot spoel backing, gooi hom ook in die emmer. En dan rol ek die katrol nou vol met die backing. Het hulle net eers aan mekaar vasknoop. Knop wat ek maak is die Albright knoop. Gaan kyk op Full Anglers, is ook ons YouTube page. En daar sal jy die knop kan sien as jy wil leer om te maak. Met 2 lyne te las. Knip hulle lekker kort af. Saai. En nou met die knoop gemaak, rol jy net die katrol vol met die backing. En dan gaan ons die lyn reverse op 'n ander spoel en dan behoort jou spoel perfek mooi vol lyn te wees. En die voordeel is elke liewe spoel gaan presies dieselfde hoeveelheid backing en presies dieselfde hoeveelheid hooflyn op die spoel hê. Ja, daar is die katrol nou perfek vol lyn. Dit is belangrik om hom nie oorvol te maak nie. Maak hom net vol genoeg dat hy gelyk is. So die onderkant van die spoel en die bokant van die spoel, as jy jou vinger op hom sit, hulle moet almal net gelyk wees. Al die lyne moet net gelyk met mekaar wees. Alles mooi in lyn. Jy moenie 'n boepen staan soos dit nie, want dan kan jy baie maklik 'n kraaines gooi, veral wanneer die wind en goed begin waai of jy die lyn bietjie slap opgerol het.
maak hom net gelyk vol, dan weet jy is altyd veilig. Ek gaan hom nou hier afknip en dan gaan ek hierdie spoel afhaal en dan reverse ons hom op 'n leë spoel. Nou vat jy die ander spoel en dan reverse jy net die lyn terug, dan is die backing onder en jou hooflyn bo en dan behoort jou spoel perfek mooi vol lyn te wees. Ok, so daar het ek die backing is nou af. En nou is ek op daai hooflyn, daai 300 meter hooflyn wat ek opgerol het en in die tyd wat daai spoel leeg is, dan is hierdie spoel perfek mooi vol. Daar sê. Daar's daai spoel heeltemal leeg en daai spoel perfek mooi vol lyn. So dis die manier hoe jy dit doen. Ek gaan net 'n voorslaglyn hier opsit met 'n klip aanswivel en dan is hierdie stok reg om water toe te gaan. Thank you, Neville, for an excellent tip there on how to spool your line. In the tight lines, now, I think many of you know that Tight Lines is the magazine that all of us grew up with. I've been reading this since, I don't know, primary school. What we've been doing in Tight Lines lately is we went back to the history books, and on Facebook you would have seen many of the old covers, and you won't believe what they put on the covers in those days, in the 60s and 70s. It was just incredible. Yeah. I looked at that and I see the women on the beach with bikinis, and I thought, what on earth has that got to do with fishing? Standing there with a rod that doesn't even have line in. But it worked in that time. Now, what also worked in that time is the basics of fishing. And something that amazes me is that principles, and you know that, Rodolph, in your line of work, you know that the most important thing are principles. And if you follow the principles, you'll catch fish. Sure. If you follow the principles, you'll market well. If you follow the principles, your readers will read. Sure. So principles are important and they don't change. And behavior of fish has been like that for many, many years. And it still hasn't changed. What has changed? Now, just look at that picture of a 13-pound carp held by a reader or by an angler. 13-pound carp held with the fingers in the gills, hanging upside down. And I bet you that didn't go back into the water. No, I think that was dinner. That was dinner, yeah. But that has changed. The way that we treat fish, the way that we respect our resource has certainly changed. For sure, fish care. Yeah, fish care is much more important. And the way that you guys on the boats also don't put it in the boat and don't weigh it and don't take it back to weighing station. You measure it, take a photograph and release it. Yes. So I think that has changed. And I think I've got a lot of respect for our readers and our anglers out there who practice this important factor or behavior in terms of fish care. Something that has also changed is tackle. Sure. Now, if I look at this rod, this 10-foot graphite rod, and I just want to read you a piece from, we have been republishing a couple of the old articles, and we've chosen them very carefully because the principles are still true. And I challenge everybody to think a little bit back in those years, but think of what the principles are and why they still are valid. Yeah. They are still valid. Now, this was written by Wally Vernon Smith, and it was about preparing for winter fishing. I read through this article, and apart from the fish care and the tackle, all the principles are still holding. I want to read you a little piece out of the article. It says, a long 10 to 14 foot, highly flexible glass fiber rod or whippy steel Apollo Val. A whippy steel rod that they fished with in these years are ideal and make it possible for the angler fishing a quiet river swim or a stretch of still water where currents are no problem, to discard entirely the accoutrements of ledger weights, sliding sinkers, and swivel.
Isn't that an interesting statement? And look at what tackle we are fishing with today. Yeah. I think sometimes they are overthinking it, eh? Yeah, so these basic principles are still holding. So my question comes out of this article. Now this question is only for the YouTube channel viewers. Okay, the first 10 will be in the draw that answers this question correctly. It states in the top line, I'll give you a bit of a tip, Carp Angler's Corner, reprinted from tight lines, date, da-da-da-da. What is the month and the year that this article was still printed? I don't want to give away too much, but it was just before I was born. So it's old. Okay, that is it. So go and put your entries, your correct answers in there. And let's see who made the next insert possible. Thank you to Kingfisher, and they are also the sponsor of this nice prize that we're going to give away to one of our members. Nou, Rodolph, kom ons gesels nou 'n bietjie interessanthede hier. Nou, kunsaas, as ek kyk na kunsaas in daardie jare, dit het omtrent nie bestaan nie. Hulle het gepraat van 'n kunsaas as 'n rapala in daai jare en dit was al wat daar was. Omdat hulle eie kunsaas gemaak ook Ja, en sulke goed. lepeltjies en sulke goed. Okay, nou kom ons praat makreel. Ek sien jy het 'n klompie goed daar. Hoe vang jy as 'n kunsaashengelaar? Hoe vang jy 'n makreel? Ek het altyd gedink wurms en 'n viskoppie en 'n stukkie fillet, daai tipe goeders is fyn vir 'n makreel. Maar ek sien jy het allerlei ander speelgoed hierso waarmee jy hulle makrele vang. Hoe gaan jy te werk? Daar's baie opsies wat jy kan gooi vir makreel, want dit is 'n aggressiewe vis, nê. En ek gaan begin by die liplose kunsaasie. Kan sien hierso, dit is nou jou tipiese kunsaas wat jy sal gebruik. Hierdie is 'n red eye shad. En dit is 'n baie gewilde kunsaasie om te gebruik vir hulle. Hy sink lekker vinnig en jy kom werk in daai diep water net bo die bodem en hy maak 'n klomp geraas en makreel is mal oor geraas. So dis 'n baie gewilde opsie om te gooi en jy doen vertical fishing vir hom. So jy laat sak hom net op die bodem en jy moet hom maar net op en af trek en dan slaat daai makreel jou sodat jy hom op en af laat. Vat hy hard? Hy swang kliphard. Partykeer as jy 2 stokke vasbyt, jy kan sommer met 2 vang, dan vang jy partykeer op albei gelyktydig 'n makreel. En as jy saam met 'n vriend vang of saam met jou spanmaat, dan partykeer is jy sommer al 4 gelyk aan. Ja, dan sit jy een in die houder en tel hierdie ene op en draai die ander en hoe maak jy? Presies, dit is chaos op die boot. Of ander kere, dan vang jy die een, jy sit jou stok neer. Terwyl daai kunsaasie in die lug hang, dan gryp jy aan 'n makreel om dan is daai stok ook aan. So net die feit dat die boot bietjie beweeg en so maak en onderwaterstrome wat hom laat beweeg en skud, dit trigger hulle. Jy sê hy maak geraas, so daai ding het 'n rattle in. Yes, jy hoor hierso. Skud hom bietjie by die Jy hoor daarso. Okay. Hy het 'n lekker geraas wat hy maak, hè. Ja. Ek voel 'n byt. So ja, dis een van die gewilde kunsaase wat ons ook verder vir hulle baie gereeld gooi as dit vlakker water veral is. Ons daarvan om 'n swaailem te gooi. Jy kan swaailem is ook maar baie gewild en dit is maar baie so 'n karper of 'n geelvis vang wat jy hom maar net uitgooi so ver as wat jy kan en dan is stadig in kontrol. Moet hy die bodem slaan so nou en dan? Weet jy baie keer lê op die oppervlak en dan vat hy hom bo, so dan moet jy jou stok hoog hou, ander keer is op die bodem. So dan maar van die dag, ek sou eksperimenteer om uit te vind, is hy nou onder of bo en dan sal ek die swaailem vir hom stadig in kontrol. Iets wat werk konstant by is dat jy moet hom stadig kontrol. Okay, dis stadig. So stadig vir beter. Ek sê low en slow is gewoonlik my motto. Maar die ding van dit is die lem moet net swaai. Dan is net daai draai. Meeste hengelaars, hulle bring hom te vinnig in. En dan 'n lepeltjie is ook baie gewild. Is 'n lepeltjie, dis ook altyd 'n wennertjie. Hierdie lepels het nou al jare lank wat dit makrele vang. Veral as jy hom teen bome gooi en hy flatter af teen 'n boom waar is daar tekens van voëls en voëlmis. Baie is 'n baberstruktuur. Ja. Dan kry jy babers makrele so gemeng. En as hierdie gooi jy baie keer vir 'n makreel of vang jy baber? Baie keer. Ja. Maar gewoonlik breek jy baber jou af.
Ek sien hier so 'n baie interessante een. Hy het 'n dubbele lem. Hulle noem hom 'n double clapper. Ja. Die rede hoekom hulle hom hierdie clapper noem, is jy kan hoor. Oh, hy klap hy handjies. raas. Ja. Hy klap handjies hele Sommer voor hy die vis vang. Dis Okay. nogal oorgegeet, jy weet. En dan klap jy jou hande nadat jy hom Ja, dis die waarheid daai. So hierdie double clapper is ook baie gewild. Hy blink nie net en vibreer nie, maar hy maak ook 'n geraas. En dan laaste enetjie wat ek maar sal gooi, is maar 'n klein rapting 100, ook in die vlakwater. Ek sal hom uitgooi en net stadig gaan kontrol. Ek gee baie vibrasie af. En hy het ook rattles in. Ja. En dan sal ek hom net weer stadig kontrol en slat hom. So die lepeltjie of die spinnertjie in die 100 is wanneer dit vlak is en inloop in die rivier sien maar afkom, terwyl die res van die tyd sal ek eerder die ratte trap of die lepe werk as dit diep lê. Wat ag jy as vlakwater vir die makrele? Ek het hulle al gevang wat hulle tot 'n voet vlak is en dan sien jy sommer die skole so sardiens rondswem. Dit kan wees dat hulle baie vlak lê. Meeste van die tyd is vlak seker maar ek sou sê tussen 'n halwe meter tot 2 meter. Okay, so 2 meter is ook nie meer vlak nie, hoor. 2 meter is al relatief diep. Jy kan nie daar staan nie. Verseker, jy kan nie. Maar Nie dit dat is jy in Loskop wil staan op 2 meter. Ja. Maar as jy dink by Loskop waar jy hulle 8 tot 15 meter vang, dan is dit baie Dan vlak is vir hulle. 2 meter vlak. Ja. Jy sê dat makreel is 'n aggressiewe vis. Nou Ja. ek weet as jy hulle met wurmpies vang, so hulle vat hom vinnig. Ja. Jy weet sommer as jy 'n makreel of 'n papierbek vat, want hy vat ons nou vinnig. Hy's nie soos die kurper daai stadige trek op die Nee, hy buis. slat hom. Hy slaan hom maar. Maar iets anders waar 'n makreel aggressief is en dit is nie omdat hy jou wil seermaak nie, maar Ja. daai pen van hom is 'n Ja. Jy maak Dis 'n hy ander fout net een keer. Ja. Nee, almal leer daai les baie keer die harde manier. Maar daai 3 penne wat 'n makreel het, moet jy baie versigtig voor wees. Ek sê altyd jy moet 'n tang buiterand hê en jy moet die hoek met die tang uithaal, anderster gaan hy jou raps. En glo my, dit pyn, dit brand en dit bloei verskriklik as daai pen in jou steek of sny. Mense moet hulle maar met baie respek hanteer. want hulle is vol gif. Baie, dis 'n Daai baie vol sterk gif. Ja. Ek het al sien hoe volwasse mans huil as daai ding jou steek. So dis nie 'n grap nie. Dis 'n proteïenbasis daai gif. Ja, ek het al gehoor, daar's allerlei maniere hoe jy dit kan Ja. bedaar. Ek het self al 'n keer deurgeloop wat ek hom teruggegooi het en toe ek hom teruggooi het, spinne en sy vin sny my net so oor die hand. En dit het so gebloei en gebrand. Ek kon dit nie glo nie. So mense moet maar versigtig wees met daai. Is presies dieselfde gif as 'n seebaber se. Ek glo so. Ja. Ek En het al 'n as hy- seebaber se pen in my voet gehad hoor. Ja. Want ek het ook al gehoor as dit baie keer stories hoor jy dat hulle val af van die hoek af van mense se Ja. voete. En as daai pen daar is, dan maak dit baie moeilikheid Ja. vir jou. Veral as jy hom nie reg hanteer en eintlik dadelik uitkry. Want as hy lanklaas bly kan jy infeksie. Ja, jy moet hom kyk uit sulke hakkies, Hakkies. so sag vind. So as hy in jou voet ingaan, wil hy nie. dan wil hy nie uit nie, maar dis die heel beste. Al wat jy doen, jy maak oë toe en jy ruk. Ja. Haal hom uit, hy gaan 'n bietjie skade gee, maar hy gee baie minder skade as hy uitkom as wanneer hy vassit vir 'n tydperk. Moenie dink as hy daar binne sit, jy kan gou-gou dokter toe ry en al daai goeders nie, want hoe langer hy daar binne is, hoe meer kom daai proteïengif af. Hoe meer gif kom in jou. So. Nou warm water, soos byvoorbeeld warm koffie uit 'n fles of so iets, so warm as wat jy dit kan hanteer. Ja. Is uit die hart van die saak die beste om daai proteïen op te breek. Ja. En dan iets vir julle ouens wat dan nou na die toernooi toe gaan, is ook goed om iets soos methylate op die boot te hê. Nou methylate op sigself is iets wat op 'n oop see lekker brand. Ja. Maar glo my, as hierdie ding in jou voet of in jou hand of iets is en jy gooi methylate op, dan word die brand minder. Jy kan dit nie glo nou, maar jy weet hoe brand daai ding. Dis letterlik seker. Daai methylate is asof sy brand is minder as wat daai gif se brand is. Ja, nee, makreel speel nie. Die laaste ding, en ek gaan jou nou op die spot sit hier. Gee vir ons 'n vooruitskatting wat jy dink in September maand die grootste makreel wat by daai toernooi gaan uitkom. Hoe groot dink jy gaan dit wees? Sjoe. As ek wil kyk wat met die Esos uitgekom en daar het baie makrele uitgekom, dan dink ek so 700 gram oor die werk te doen. Ek dink dit is wat hy gaan wees. Maar dalk is daar iemand wat jou geluk het, Werner, wat 1 kilogram invang. Hey, dit sal great wees. Hulle is daar.
'n kilogram, ek het baie lank lank sulke groot makrele gesien. In die vroeë jare in die 80s, in 84, 85 was die dam verskriklik laag. Dit was hy soos in 7%. So. En toe het ons regtig groot makrele gekry daar. Daai 800, 900 na 'n kilo was Dit was seker gekonsentreer daar. Ek dink hulle was gekonsentreer, maar ek dink ook dat die kosvoorraad vir hulle bietjie beter was, want ek dink hulle het nie nodig gehad om te kompeteer met die baars nie. Ja. En in daai jare was daar verskriklik baie rowertjies, guillemintjies, al daai klein spesies was verskriklik baie geweest. Nou, die volgende vraag vir die laaste kompetisie. En hier gee ons weg 2 kaartjies met die komplemente van die 3 spesie bonanza. Gee ons weg 2 kaartjies vir jou om te gaan visvang. Dit is natuurlik 2 afsonderlike kaartjies en 2 afsonderlike pryse. Een van hulle gee ons weg op Facebook en een van hulle gee ons weg op YouTube. Okay, so the question is, there is an interesting ad here that says 3 species bonanza, carp, barbel and mackerel. First 100 pre-entries, only R320 per person, and that's only available until the 30th of August. Gaan skryf in op die webwerf, die 3spesie.co.za. Die grootste karp wen 'n boot. Die grootste barber, pryse van R30,000. Nou ja, Profit Safety Footwear is een van die borge wat 'n groot rol speel daar in hierdie pragtige kompetisie wat by Loskopdam Forever Resort plaasvind. Hier is ook 'n gedeeltetjie hier wat sê save the date. En die vraag is, wat is daardie datum wat die kompetisie op plaasvind? Eerste 10 ouens op YouTube, eerste 10 ouens op Facebook, sy naam gaan op die wiel. Nou ja, nou gaan ons gou kyk na 'n lekker interessante produkfokus en ons gaan hoor wat vertel Barry Tron, hy's 'n entrepreneur daar van Bloubergstrand en hy het 'n interessante produk wat hy invoer en hy het ook 'n lekker special wat hardloop. Nou ons gaan ook een van daardie bote in die ateljee hê binne 'n week of 3 as alles goed gaan. Kom ons luister wat sê Barry. Well, for ages, fishermen has wondered how they can get closer to the fish. They have done everything, got 16-foot rods, graphite rods, boats, everything. But one of the smaller ways of doing it is by means of a bait boat to get closer to the fish. Now, that technology has boomed the last couple of years. Now, amongst a lot of locally built bait boats, there's a crazy entrepreneur down in the Cape that has done something completely off the chart. Barry Tron, from down there in the Cape, that catamaran next to you, is that ready to be launched at Bloubergstrand? Yeah, I wish I could launch it from Bloubergstrand. Bernard, morning, how are you? Oh, we are good. Tell us about the crazy idea that you had to bring in a imported boat. Yes, many years ago, probably about 10 or 12 years ago, I had a navigator bait boat, which was a double hull, a catamaran type boat. And I went to Australia shortly after that, and I sold the boat up in Gauteng. And when I came back and I started fishing again, I started looking for a similar type boat because I like the double hull. I like the idea of the hopper in the middle. And so I started doing research. Now, when I went back to the make that I'd used before, I found that those boats were like exorbitant. They were close on 50,000 Rand. So I thought there must be something different. There must be something that one can find that is actually more convenient and at less price. So I started shopping around and I started looking around and I came across this company in Shenzhen in China. And yeah, they do these double hull boats and they are taking the United Kingdom and Europe by storm. Basically, the guys are bringing them into Holland, for example, by the container load. And yes, it's a good price, a good boat at a good price. And yeah. Is that how Boatman ZA came about? And I guess that is the
the South African part of or extension of Boatman. Yes, what I did, Werner, is I approached them. I actually wanted the Rolls Royce of the model, and I started chatting to them, and they put me onto the Actor, which is the one that you can see to my right-hand side over here. The Actor is a more model that can the general public can afford it, and you know, we took it from there and backwards and forwards. So they said, look, you know, why don't you become a distributor in South Africa for us? So that's how Boatman ZA was born. I had to bring in a consignment which arrived Friday a week ago, and yeah, it's going well. Yeah. Well, I'm quite curious. It looks different. So what is unique about that boat? And I know we're going to talk detail later on, but just show us what is unique about that little instrument that you've got next to you. Okay, there we are. We have it. It's the double hull. And what we've got is we've got a 1 kilogram center hopper, and we've got a rear hopper of 0.5 kilo. So basically, if you look at the center hopper does well for particles and wet, moist baits and things like that. And the rear hopper does good for boilies and things that slide quite easily. So you've got the choice. You can use either the center hopper or you can use the rear hopper. But in total, you've got about 1.5 kilograms of bait that you can get out there. It's So not an enormously big bait. Okay, Barry, so where does the rig go? My bomb and my hook and the line, where does it get into? You have a choice of two places. You can either lay your rig in the back console at the rear hopper, or you can lay it. You can bring it underneath the boat, and you can put it inside with your baits in the center hopper. When it drops down, your baits will fall down, your feed will fall down, your baits will fall down on top of it. And because your sinker is there, it's going to drag your hook link down, and your hook link is going to go and lie on top of your baits that fall down. Wow, interesting. Now this is the entry level model. Yes. What does it have, and how far can it go out? Okay, this one has a range of 500 meters. It's got a backward. There's the controller. You can see the controller there. It's got an auto forward. So if you hold the controller for 5 seconds, going forward, it will automatically go straight forward. Then it's got a left and right, and then it's got the release button for the center hopper and a release button for the rear hopper. So the basic model is straightforward, backwards and forwards, left and right, return to you. The boats come in 4 different models. They come in the basic, the GPS, the sonar, and then the Pro, which is the sonar and the GPS combined. Okay, that's brilliant. So there's a model that you have a fish finder on as well. Yes, correct. Yeah, okay. Great, Barry. In terms of that, is there a way that we can have that boat in the studio that we can examine it a little bit more and see what a 4-pound hammer does to it, or something like that? Put it through a rigorous test. Yeah, I wouldn't like the idea of a 4-pound hammer, but there's no problem, Werner. I can send one up to you, and you guys can have a look at it in the studio, and you can put it on the live show if you want. I must say that there is on one of my videos on my YouTube channel, one of the guys back in the factory actually puts the boat down, or before they put all the electronics in the boat, they actually throw the boat down on the ground. I've seen that. Bounces around, and the guy stands on top of the boat and things like that. It's got like a load of 80 kilograms that it can take, standing on it. So yes, quite durable. I saw that. I cringed when I saw it. He takes the boat and he crashed it down on the tiles and everything. Yeah. Barry, before we sign out, something like that always concerns me, and I think the users as well, is what happens if something breaks on an imported boat? All right, Werner, it's covered by the company themselves. I am the distributor in South Africa for Actor boats, the Boatman Actor boats, and people come back to me, and the customers can come back to me, and I will get it sorted with the factory. We've already had one query with somebody that brought one of the Rolls Royce models in, and he contacted me last week, and we managed to get back to the factory, and they've sent out the spare stone that he requires to get it fixed.
Okay, so it is available, or it will be Yes, available by Ukubak. Yes. Okay. Yes. Great, Barry, I'm looking forward. So if you can just get that onto the Atlantic Ocean, navigate it up to Durban and then up the Tugela River or something, and then it can get to us. Yeah, I'm sure we can do it, or we can just do it the quicker way and we can send it by email. Oh, that's good. Get JKJ Express to get it here. Barry, thank you very much. Now there's also, we're going to get it in the studio, and we are obviously going to ask you to make a few of those available to our viewers at a very special price, which me and you will get into later. And then later on, we will also chat. Where can the guys in the meantime get hold of you, or where can they go to watch some videos or get additional information on the boatman? Okay, my website is https://boatmanza.com. And BoatmanZA is also my YouTube channel, so they can get hold of them there. If they go onto my website there, right at the bottom of the page, the links are there to my Facebook page, and the link is there to my YouTube channel. Or you can just go to foranglers.co.za and search Boatman ZA, and you will get the digitorial with a lot of information on that. Barry, we are looking forward. I'm also curious to look at the other models that are coming later, the Rolls Royces, as you are talking about it, but let's take it step by step. The last question is, you've got a special or two running for the rest of the month, where the guys get a lot of toys with when they buy some boats. What is that about? Yes, this year, this month, May month, boatmen in Shenzhen are 6 years old. They've been selling boats for 6 years now, and they have a special promotion, anniversary promotion in May month. Everybody that purchases the boat in May month, their name goes into a draw, and there are various specials that are available, or various gifts that are available. And anybody that purchases a boat as well this month will get a free gift. The free gifts vary according to the model of the boat, but they can also see that on the Four Anglers site. If they go to the Four Anglers site, they will be able to see there is an advert there for the boat, and it shows all of the specials and all of the gifts that are available there. Okay, great. Thank you. We are looking forward to that, and we're looking forward to have it in the studio and offer our viewers a very special deal. Barry, thank you very much. You are also a keen specimen angler, and I know you're going to put that boat through the test, and we are looking forward for some material from your side to see how you are using that to catch bigger, more fish. Most definitely. Thank you, Werner. I will very soon be getting out to the water and putting it through its paces. I'll be putting the Pro through its paces as well. And I'm going to get one of the guys that I fish with to do a drone video for us, and I'll make that available as well in the near future. Thank you, Barry, and good luck with your endeavors. Thank you. Bless you. You have a wonderful day. Ek hoop jou naam is op die wiel van die hoed. Nou ons gaan die eerste prysie weggee wat met die komplimente is van Salmo Molix en Striking. Dis 'n lekker hampertjie met 'n klompie interessante aase. En die ene wat vir my die interessantste is hierdie ouetjie. Dit is 'n Floating Rattling Hornet 6.5 centimeter. Ja. 2,5 duim. Dis vir groot visse. Ons het die geelvisse gevang in die Oranje rivier met hierdie Rattling Hornets. Maar hierdie is 'n interessante kleur. So hy is deel van die pakkie. Nou, wat was die antwoord van die vraag? Sê jy vir ons, wat was die antwoord? Wat was jou PB baber? 22.5 kg. So as jy 22.5 geantwoord het, is jy in die draw, en as jy die eerste 10 was, is jou naam in daardie wiel. Kom ons kyk na die wiel. En as ons almal gereed is, let's spin. Nou Rodolph, nou moet jy jou oë op skreefies trek en vir ons sien wie is die wenner daar as hy stop. Chantal Miller.
Chantel Miller, jy het vir jouself 'n lekker pakkie gewen van Molix en Salmo en wie is dit anderster? Striking. Okay. So, jy kan hom, ek weet jy is naby, jy kan hom kom afhaal, onthou ook nou, vir die volgende kompetisies wat ons nou gaan hardloop, kan jy nie weer wen nie, jy het nou jou wen gewen. The next one is from our YouTube channel, and the question was, the article that Wally Smith wrote, that we reused from history books, was done at what date? It was like more than 50 years, well, it's exactly 50 years ago. It was in May 1961, and the principles that was valid then in terms of carp fishing is exactly valid today, except that we are not catching with 14-foot fiberglass and steel rods anymore. Ja, dis verseker. Okay, everybody on YouTube, that was the answer, May 1961. If you answered that, your name is in the draw if you were one of the first 10. Kom ons spin. Die wenner daar kry hierdie Signature Series reeks met 'n paar lekker goedjies. En ja. Adriaan Kleinhans. Ja, Kleinhans. Adriaan Kleinhans. Adriaan Kleinhans, jy is die wenner van hierdie pragtige hamper wat hier agter is met die komplimente van Signature Series. Ek moet ook sê, al hierdie pryse word afgelewer met die komplimente van JKJ Express Couriers. Baie dankie Neville Rieger en jou span wat vir ons so mooi ondersteun. Hulle is ook hengelaars. Hulle weet hoe werk die hengelindustrie en hulle weet ons lesers het nodig om pryse te ontvang en daarvoor help hulle ons om dit af te lewer. So as jy ooit 'n pakkie met iewers heen stuur, gaan gerus na JKJ Express Couriers. Die volgende vraag het gehardloop op Facebook en op YouTube. So ons gaan begin met die Facebook een eerste. Is ons reg daar, is dit die Facebook ene? Die vraag was, wanneer is die loskop 3 spesie kompetisie? En die antwoord was die 4de September 2021. Wat dink jy van die datum? Is dit 'n goeie datum vir hengel en loskop? Ek dink is 'n baie goeie tyd. So begin van die seisoen, die dam het weer lewe, so ek sal nog uitsien. Dis 'n tyd wat groot vis uitgekom. Die karpe is vet. Dis voordat hulle gaan spon, hulle het die winter lekker opgestok, alles is gedoen, alles is vet. En jy het gesê 700 gram vir die makreel. Okay, kom ons spin van die Facebook kant af. Wie het daardie antwoord reg gekry 4 September 2021? Onthou save the date en gaan neem deel. Kom ons kyk wie gaan deur na daardie kompetisie met 'n komplementêre kaartjie. Byron Alexander. Byron, you are going through. You can go and fish the loskop 3 species. So get a boat partner, get him or her another ticket and go fish. Also remember to book your accommodation at the resort at Forever. Nou, die laaste ene is die YouTube kykers wat ook 'n kaartjie kan wen, komplimente van 3 species Bonanza. Kom ons kyk, wie is daardie wenner? Let's spin. Dankie, nou gaan ons hom lees. Kobus Miller. Kobus Miller, jy gaan deur na die loskop 3 species toe. Jy kan gaan hengel. Ek sien Chantel het 'n pakkie vol selbous en allerlei goed gewen om die makrele te gaan vang. En so dis tyd om 'n boot te koop. Ja. Ja, daar is ook, hulle het oorhengelaars ook. Jy kan van die oewer ook vang. Okay, nou die volgende is 'n prys geskenk deur Kingfisher. Onthou, dit is ons pre-loved katrol, die ou wat hierdie ene nou oorvat. Ek het met hom gehengel en ek was baie beïndruk. Jy moet hom mooi oppas. Ek het mooi na hom gekyk, ek gaan 'n review skryf oor dit. Ek was baie beïndruk met hierdie klein katrolletjie. Absolute ligte gewig.
'n heerlike lekker hengel, spoedhengel katrol saam met hierdie 10 voet stok Poseidon. Dink ek is 'n baie goeie kombinasie. Nou, ons het 78 For Anglers lede wat jaarlikse lede is wat of nie aangesluit het in April of julle membership renew het of dat ek nou my tale so opmeng hierso, julle lidmaatskap hernie. Everybody who renewed their memberships on an annual basis is also part of this wheel. Kom ons kyk, die 78 name daarin. Let's spin. Justin Mason. Justin Mason, you have won yourself a bullseye 10 foot with a black widow light 3000 reel. Baie dankie aan Kingfisher, dankie dat julle dit moontlik maak vir ons lede om goeie kwaliteit hengelgerei te bekom teen bekostigbare pryse en so nou en dan verniet. Al wat jy moet wees is 'n For Anglers lid en jy's elke week op een of ander manier in die trekking om pryse te wen. Afgelewer met die komplimente van JKJ Express. Nou die laaste ding is so 'n paar bedankings. Baie dankie vir ons borge van die 3 onderskeie insetsels, Adrenaline, Legends en Kingfisher. Baie dankie aan Orion Audiovisual wat moontlik maak dat ons die regte toerusting in hierdie ateljee het. Mense, ek wil werklik waar vir julle sê, ons het nou op pad gestap met Orion en as jy ooit in een of ander raadsaal of 'n studio of iets klanktoerusting en videotoerusting nodig het, Orion is die ouens om te kontak. En dan as jy 'n voertuig nodig het om mee te gaan visvang, Gijspitser Motors is jou handelaar vir tweedehandse voertuie. Hulle het 'n massiewe vloot met baie voertuie op. Skoon, netjiese en bekostigbare voertuie. Kontak hulle gerus. Daar is 4 verskillende takke wat jy kan kontak. Nou ja, dit is dit wat ons het. Ek wil baie dankie sê vir ons gas, Rodolph, dankie dat jy jou kennis met ons gedeel het. Dankie dat jy ons lesers en ons kykers vertel op 'n gereelde basis met jou artikels, as ook ons kykers hier. Ek wil vir jou sê baie dankie. Jy kan 'n lekker fles vir jou vat, wat jy op die boot jou koffietjie kan drink, maar net nie polisie koffie in die boot op die boot drink en dan terug bestuur nie. Baie dankie Werner, dit was heerlik om hier te wees om te kuier. Baie dankie vir jou tyd. Baie dankie vir ons produksiespan daar agter die kameras wat julle nie kan sien nie. Tobias en Jonathan, hulle maak altyd seker dat hierdie live vlot verloop, want sonder hulle sou ek dit nie kon doen nie. Dankie dat julle deel is van ons span. En vir julle die belangrikste mense, die kykers daar aan die ander kant van die fone en die rekenaarskerms, dankie dat julle deel is, dankie dat julle deel is van For Anglers. Ons sien julle volgende Dinsdag en daar's 'n lekker mooi line-up, interessante insetsels wat ons gaan hê en interessante gaste. Tot volgende Dinsdag 7 uur op Facebook For Anglers Live. Totsiens. Lekker aand.